Seun, massa 2m, en 'n meisie, massa m, kyk na mekaar op rolskaatse. Hulle druk met hulle hande teen mekaar. Die seun ondervind 'n krag F en 'n versnelling A na links. Watter een van die volgende beskryf die groottes van die krag en die versnelling wat die meisie ondervind die beste? Ignoreer die effekte van wrywing. Die korrekte antwoord is B. Die krag is F en die versnelling is 2a. Volgens Newton se derde wet sal die meisie ook 'n krag F ervaar, maar in die teenoorgestelde rigting, met ander woorde na regs. As ons kyk na Newton se tweede wet, dan is krag gelyk aan massa maal met versnelling. Vir die seun is F gelyk aan die massa van die seun, dit is 2m maal met die versnelling wat A is. As ons nou die versnelling van die meisie bereken, dan het ons A is gelyk aan F op M. En daai F gaan dieselfde wees as die krag wat die seun ervaar, en dit is gelyk aan 2ma. So ons vervang 2ma in die plek van F gedeel deur M. Ons M kanselleer uit, so die versnelling is 2a. Die krag is dus dieselfde, F, en die versnelling is dubbel die van die seun, wat sin maak, want haar massa is die helfte van die seun.